was dit nie gewees nie. Gelukkig het ek 'n lekker sagte landing gehad. Dit moet my nuwe tekkies wees. Ek het saam met my mamma gaan inkopies doen en hulle op 'n uitverkoping gekry. Ah, ek kan nie wag om moeilikheid te maak nie. Dis die polisie. Laat ek gaan wegkruip.